Om die splinternieuwe Full Bird Roast van Checkers gaar te maak, is glad nie so moeilik soos wat jy dink nie. Inteendeel, jy hoef glad nie jou hare uit te trek as jy dink oor hoe jy nou eintlik hierdie eend, hoender, kalkoen en kwarteldis gaan gaar kry nie. As jy sou vashak, die instructies is op die verpakking. Ons volg Chef Sunay se speciale manier. Sy begin deur die Full Bird Roast uit die verpakking te haal en styf toe te draai in tinfolie. Onthou, die blinkkant van die folie kom teen die Full Bird Roast, die doffe kant teen jou bakpan. Maak seker jou oond is warm tussen 160 en 180 grade Celsius. Hoe lank jy nou jou Full Bird Roast in die oond gaan laat bly, sal afhang van hoe groot hy is. Vir elke kilogram wat hy weeg, moet hy 'n uur gebak word. As jy onseker is, moenie bekommer nie. Checkers se Full Bird Roast kom saam met 'n pop-up indicator pennetjie wat sal uitspring sodra hy gaar is. So jy hoef nie te bekommer oor 'n Full Bird Roast wat rou of gebrand uit die oond uitkom nie. Chef Sunay stel voor jy voeg 'n glasuursultjie by om kleur te gee aan jou Full Bird Roast. Sy gebruik gewoonlik marmelade of appelsap. Hierna kan jy die Full Bird Roast weer toedraai en terugplaas in die oond vir 30 minute. Maak net seker om jou oond af te draai na 100 grade Celsius toe. Hierdie sal verseker dat wanneer jy jou Full Bird Roast kerf, vleis sag en sappig is en al daai vleis se sappe nie net uitloop nie. Dis so maklik soos dit, smaaklike ete. Delicious. The Breakfast Special on OFM.